Ons skop 'n splinternuwe seisoen af in 'n splinternuwe kombuis en kuier diep in die wingerde. Dit is altyd lekker om met jou te kuier. Kom ons wees eerlik. Seisoen 9 van Minki bring nog meer stories. Oh, it's embarrassing. My... Lag, trane en baie liefde. Dit was nie my bedoeling om jou te laat huil nie. Dit is so cool. Ek het 'n passie vir eiendom, 'n passie vir mense. Ek kan vir jou sê wat ek dink, maar hulle wil nie teen weet wat jy gaan sê, Anna. Trots geborg deur Skin Renewal. Skin Renewal on in.